nuus vanaand. President Cyril Ramaphosa word gestream omdat hy die derde begrotingsrede vir die Withuis verruil. En Paus Leo die 14de bedien sy eerste nagmaal in die Vatikaanstad. Dis tyd vir die nuus in Afrikaans. Goeienaand. Die EFF-leier Julius Malema het 'n streamende aanval op president Cyril Ramaphosa gedoen oor sy besoek van dese week aan Amerika en die tydsberekening daarvan. Ramaphosa ontmoet die Amerikaanse president Donald Trump Woensdag, dieselfde dag wat die minister van Finansies vir die derde keer vanjaar gaan probeer om sy begroting in die parlement ter tafel te lê. Hoewel Ramaphosa glo dat alles seepglad gaan verloop, moet die voorlegging van die begroting, sê Malema, die derde probeerslag dui daarop dat die land in 'n krisis is en die president dit daarom nie kan misloop nie. Malema het die media te woord gestaan na ontmoeting met die Abotembo-koning in Mthatha in die Oos-Kaap. Once budget comes for the third time, it means it's a crisis. You cannot leave your country in a crisis and go to America where you're going to be ill-treated. He's going to be ill-treated, he will not be given the necessary respect. Volgens Malema is Ramaphosa se besoek aan die FSA 'n mors van tyd, omdat hy nie met die nodige respek teen Trump behandel gaan word nie. If he wants them to start treating him differently and is going to beg them to attend the G20, he's going to have to compromise some of the fundamental policies of this country, which were not prepared. If he does that, he must not come back. He must stay there with those 49 Afrikaners. Intussen sê die president, hy is vol vertroue dat alles klopdisselboom sal verloop met die begrotingsrede. The budget is almost ready. The Minister of Finance is putting the final touches to the budget, and that is going to be presented on the 21st. So that is not a problem at all. Die nasionale tesourier sê sy fiskale strategie is steeds om die staat se uitgawes te stabiliseer, ekonomiese groei aan te moedig, risiko's in die fiskale raamwerk te verlaag en lae-inkomste huishoudings te ondersteun. Die verhoor van 3 beskuldigdes in die voorval van kontantdiefstal op Ramaphosa se Palapala wildsplaas begin môre in die Modimolle streekshof in Limpopo. Emmanuela David en Floriana en Ndili Nasho Joseph word daarvan beskuldig dat hulle in 2020 ingebreek het op die plaas en meer as 580.000 Amerikaanse dollar gesteel het. Die kontant was in 'n rusbank versteek. Tydens die voorverhoor het die staat aangedui dat hy 23 getuies gaan roep. David is vermoedelik die baasbrein en staan tereg op aanklagte van geldwasery, huisbraak, diefstal en sameswering tot huisbraak met die doel van diefstal. Hy is borgtog geweier. Floriana Joseph was 'n huishulp op die plaas tydens die voorval en het na bewering inligting oor die versteekte kontant aan haar medebeskuldigdes oorgedra. Sy en haar broer is uit op borgtog en staan tereg op aanklagte van huisbraak, diefstal en sameswering tot huisbraak met die doel van diefstal. Opspraak is in 2022 gewek toe die destydse hoof van staatsveiligheid Arthur Fraser Ramaphosa daarvan beskuldig het dat hy die voorval probeer toesmeer het. Ramaphosa is later van alle blame onthef na ondersoek van die openbare beskermer. Die Rooms-Katolieke tydvak van Paus Leo die 14de het vandag in die Vatikaanstad begin met sy eerste nagmaal. Wêreldleiers en hooggeplaastes het die inseëning en diens bygewoon en duisende belangstellendes het saamgedrom in Sint Petrusplein vir die geleentheid. Die paus is luid toegejuig met sy aankoms in die pausvoertuig. Benewens die Italiaanse president Sergio Mattarella en eerste minister Giorgia Meloni het talle wêreldleiers die geleentheid bygewoon. Die Oekraïense president Volodymyr Zelensky, Duitse kanselier Friedrich Merz, Amerikaanse visiepresident J.D. Vance en minister van buitelandse sake Marco Rubio en prins Albert van Monaco en sy Suid-Afrikaanse vrou Charlene was onder andere teenwoordig. Na gebed in die Sint Petrus Basiliek het Leo sy hooftoesel ontvang. Vandaar het hy geloop na Sint Petrusplein vir die nagmaaldiens. Daar het Leo die tradisionele paustelike simbole van die pallium of skouerband en visserman se ring ontvang. Tydens die diens het hy die wens uitgespreek vir regverdige vrede in die wêreld.
abbiamo posto nelle mani di Dio il desiderio. Slagoffers van hongersnood in Gaza en geweld in Myanmar en Oekraïne is uitgelig. Na afloop van die diens het die paus en sy broer Lou Prevost omhels. Amerikaanse besoekers is ingenome met die eerste Amerikaanse paus. It is just such a thrill to be able to see that, and especially to be with so many people, just people from all over the world, to share in that communal excitement. Just such a thrill to have this new Pope. Very exciting, very exciting. Die skare in St. Petrusplein was die grootste sedert die roudiens van Leo se voorganger, Paus Franciscus. Die Nigeriese televisieprediker Timothy Omotoso is terug na sy land van herkoms gedeporteer. Omotoso het van Durban na Johannesburg gevlieg, waarna hy na Nigerië is. Die kerkleier is as 'n ongewenste persoon in die land verklaar. Die Departement van Binnelandse Sake het 'n verbod van 5 jaar op Omotoso se terugkeer na Suid-Afrika geplaas. Die kerkleier en stigter van die Jesus Dominion International Kerk in Durban is in 2017 in hegtenis geneem op meer as 90 aanklagte van verkrachting, rampokkery en mensenhandel. Hy is op 2 April vanjaar op 32 aanklagte vrygespreek en uit die tronk vrygelaat. Omotoso is verlede naweek op 10 Mei in Oos-London weer in hegtenis geneem omdat hy nie wettig in die land was nie. Hy is weens 'n administratiewe fout vrygelaat. Sy deportasie bring 'n einde aan 'n regsaake van bykans 'n dekade, maar word ook as 'n terugslag vir die regstelsel gesien. Bly ingeskakel, ons kyk net hierna na die Italiaanse Ope in Rome. Dit is al van my kant af. Onthou om môre aand op S3 om 8:30 in te skakel vir die nuus.